Soos wat ons nou in die Kersseisoen ingaan, daar is mense wat nie hulle geliefdes by hulle het nie, okay? En môre is nie gewaarborg aan enigiemand van ons nie. Ons weet nie eens of ons môre hier gaan wees nie, never mind volgende jaar, okay? So onthou dit wanneer jy by familie kom en is bietjie nie lekker nie. Onthou, dis 'n geskenk hierdie. Laat ek dit waardeer. Ek het so geervaar, Abba sê, Letitia sê vir hulle, hou hulle bietjie stywer vas. Druk hulle bietjie langer. Okay, selfs al is dit daai so wat jy nie lekker van hou nie en jy sê, "Oh, moenie my druk nie, moenie my druk nie, dis te lank, dis te lank." Jy weet, dis okay, is okay. Onthou Jesus se genade, wees Jesus se genade. En dan ook, omdat ons nou by Kersfeestyd is, okay, het ek so geervaar hoe Abba vir my sê, Letitia, vertel vir hulle van die videoetjie wat ons, ek dink 2 jaar terug gedoen het, okay? Het Abba, soos wat hy nou in hierdie boodskap sy hart met ons gedeel het, het hy ook sy hart gedeel oor Kersfees. So vir julle wat regtig omgee om God se hartklop daaroor te vind, jy is so welkom. Kersfees teenoor Kersfees Vader. Dit het vir my baie beteken en ek glo dit gaan vir jou ook baie beteken.